Okay, julle, so hier's die huis. Ek gaan so van die buitekant af vir julle net wys. Hierdie is nou in Memelstraat. Hy het 'n hek met 'n motor. Pragtige tuin, regtig 'n stunning tuin. Daai is die huis met sonpanele. Daar sien julle het hy sonpanele. Baie mooi grasperk. Daar's ook 'n afdak daar waar die kar staan, gaan julle nou wys. Hier is sy ander sonpanele op. Hierdie is die woonstel. Ek wil julle net hier wys. Dis 'n pragtige woonstel. Ek wil julle aan die kant gou-gou wys hierso. Die woonstel het ook 'n geyser en 'n gasgeyser aan die onderkant van dit. So die gasgeyser is net vir die kombuis. Hieronder is 'n bietjie verfwerk wat gedoen moet word. Hy's besig daarmee. En dan hierso is nog 'n carport ook. So baie maklik as jy jou woonstel wil uitverhuur, kan jy hier wel, jy kan 'n ingang maak hier. Jy kan of 'n ingang maak hierso by hierdie mure direk na die straat toe, of hier tussen die geboue kan die kar deurkom in sy parkeerarea in. Dan is dit heeltemal privaat. Maar kom ek wys julle nou gou-gou. Ek gaan die video maar laat aanhou loop. Dan wys ek julle gou-gou die res. So hierso is nog 'n parkeerarea, so onder die sonpanele. Daar is jou hoofingang na die huis toe met 'n water feature, dubbel garage en dan hier is jou woonstel met 'n nuwe deur ook in. So ek gaan nou nie deur die hoofdeur loop nie, ek gaan nou sommer deur die garage in die woonstel ingaan. So hier is jou garage met 'n roldeur, sonpaneel, ag, sonstelsel in 5 kW. Hier's kaste binne in die garage. Baie kaste. Groot garage. Ja, lekker lekker groot garage. Kyk hierdie mooi woonstel. Dis 'n bachelors woonstel. Een slaapkamer. Is nogal spacious. Dis 60 vierkante meter. Wil ek net gou-gou wys. Met 'n mooi kombuis. Hier sit die voordeur. En hier is jou badkamer. Ek weet nou nie waar sit ek hier lig aan nie. Dit is 'n bietjie donker. O, hy het outomatiese lig. O, hy gaan sommer self aan. Mooi stort in. Alles mooi gedoen. Solarwise vir die geyser ensovoorts. Daar is jou kombuiscounter, mooi lig daarbo. Plek vir 'n yskas, wasmasjiene, die hele werke. En van hierdie kant af kan julle nou mooi sien. Mooi sien hoe lyk die woonstel. OK, kom ons gaan nou in die hoofhuis in. So julle sal sien hy is nog besig met 'n paar goedjies te doen. Met verf en so aan. Nou hierdie gedeelte waar jy nou instap in die huis is nogal vir my mooi. Nuwe deure, aluminium deure hierop. Jy stap hier in die huis in, Gedish. Gaan jy of links of jy gaan regs. OK, so. Kom ons gaan links. Alright. So hier is jou sitkamer, reusagtig groot met 'n kaggel in. Baie nice. En dan hiervan af gaan jy binne in jou eetkamer in. Kyk hierdie mooi ingang. Breed, groot. So hierso is jou eetkamer. Daar is nog 'n sitkamer daar en hierdie gang gaan na die slaapkamers toe. Maar kom ons gaan nou eers gou-gou hier by die kombuis in. Die kombuis is baie mooi. Dit is baie groter as wat julle nou huidiglik het. Baie ligte graniettops. Kaste is in 'n goeie toestand. Spenskas, dubbel wasbak, baie ligte. Hey. Dan daar is die eetkamer nou voor weer van die ander kant af. Hier teen hierdie muur is die sonpaneelstelsel of die sonstelsel. 10 kilowatt inverter met 3 5 kilowatt batterye, dis 15 kilowatt en dan natuurlik nou sy bokse en al sy goedjies wat saam met hom gaan. Nou, alright, dis nou jou eetkamer. Dan kom ons gaan eers na die kamers toe voordat ons nou hier in Laurie en Angelique se. Kantoor ingaan. Jy sal sien hierso onder kort daar so konnies of 'n skirting soos daai, hy het dit afgehaal. Dit moet reggemaak word. Kyk hierdie baie mooi badkamer hier. Groot wasbak, mooi teëls, donker teëls, grys en swart. Dis eintlik donkergrys, so donkergrys met 'n ligte grys. Dit pas baie mooi by mekaar. Toilet, hoekbad en ja, dis die badkamer. Dan is hier een kamer. Die kamers is nie baie groot nie, maar hier is dubbelbed in en daar's kaste. Daai kaste se deure skuif, so jy mors nie spasie nie. Jy kan 'n dubbelbed maklik hier inpas. En dan het jy 'n deur. Elke kamer het so skuifdeur wat uitgaan na die swembad toe en die ontspanningsarea daar buitekant. Ons gaan nou na soontoe gaan. OK, kom ons gaan na die tweede slaapkamer toe. Hier slaapkamer 2. Selfde grootte as daai ander ene, ook weer met sy eie deur uit buitekant toe. Selfde skuifdeure. OK. En dan gaan ons in die klein slaapkamertjie in. Hierdie is die kleinste van die kamertjies, soos julle kan sien. Hier is die hele kamer. Ek bedoel die kamer se kaste. Kyk hierso. Massief. Massive. Mooi kaste, aircon in. En daar is sy badkamer. Kaste. En hierso is 'n stort. Toilet agter. En 'n hoekbad. Dubbel wasbakke. OK. En dan die kamer het ook 'n skuifdeur en die skuifdeur maak oop na so 'n pergola toe. Lekker sitplekkie buitekant. Mooi tuin, pragtige tuin, regtig baie mooi tuin. OK, so daar is die slaapkamer. Nou kom ons gaan gou kyk na julle kantoor. So nou kan jy hier vanaf kan jy natuurlik reguit gaan na die voordeur toe. Of jy gaan hier aan die agterkant by die gang af waar die ander kamers is. Alright, so hier is die kantoor. Of wat julle wil gebruik as 'n kantoor. Bietjie aircon. En dan natuurlik 'n deur wat uitgaan na die swembad toe van die kant af. OK. En dan hier is nog 'n slaapkamer, maar hierdie kan julle maklik ook as 'n kantoor gebruik dan nou. Hy het net so 'n trappietjie wat jy as jy inkom. Mooi houtvloere. Stap jy in, ook kaste wat oop skuif, nie kaste wat oop maak nie, so jy het nie baie spasie wat jy mors nie. Skuifkaste hierso. Groot kamer of dan nou 'n lekker kantoor. En dan hier het jy stort, toilet en 'n bad. OK, dan hiervan af gaan ons na die buitekant toe. Sommer hier deur die kantoor se deur. OK, so hier is jou swembad. Daar is daai twee deure wat van die twee klein kamertjies af kom. En hier buitekant is nog 'n bediende toilet en so aan ook. Gaan nou vir julle soontoe vat. En dan as julle so kyk, dis die agtererf. Groot lapa met ingeboude braai en alles. En hier is nog 'n toe entertainment area. Ons gaan gou-gou daar in die ontspanningsarea in. Ek loop nie met my gimbal nie, ek het sommer met my selfoon in my hand, so dit gaan 'n bietjie rukkerig wees, maar daar kan julle sien, dit is nou jou ontspanningsarea met deure Aluminium deure wat reeds verby deurgaan na die swembad toe. En daar het jy ook in die binnekant 'n lekker braai, groot breë braai. En dan hier is ook 'n, hulle wys, dis die lapa gedeelte in die binnekant. Hier is ook 'n braai. So hierdie ou huis is gebou vir iemand wat lief is vir braai, soos ek. Pragtig. En jy's privaat hier in die agterkant. Hy's teen die muur, so eentjie van die muur af, maar dis mooi privaat. Ook plek hier vir 'n yskas. En dan is hier ook so 'n klein kantertjie op. Kyk hoe mooi is dit as jy van hier af kyk. Alright, en dan gaan ons stap ons gou-gou hier na die agterkant toe, dat ek julle wys wat hier aangaan. Kyk hier die mooi tuin. Hier by die swembad. En dis nou waar die hoofslaapkamer is, daai stoepie wat ek vir julle nou gewys het. Hy kom hier uit. En daar is jou grensmuur. Alright. En dan hierso is, sien hier so 'n klein afdakkie op. Hier het jy 'n bediende kamer met 'n wasbak en 'n toilet. Okay. En dan is daar natuurlik ook watertanks. Hierso is 'n 5000 liter watertank. Die woonstel is nou hier agter. So as ons nou weer by die agterkant van die woonstel waar ek nou vir julle die watertank gewys het. En dan kom ons stap so om en wys ek vir julle waar die ander watertank is. Hier is nou weer aan die voorkant van die huis. Reuse groot parkeerarea. Hier kan baie karre stop. Moet ek julle net gou wys. Waar is die watertank? Kyk hoe mooi is hierdie sykant van die huis ook. Kyk hierdie gras. Dit lyk soos 'n prentjiesboek. En hier is nog 'n watertank. Daar's ook op die watertanks is daar ook 'n motor. So as jy hierdie besproeiing oopmaak, sien hier is al die besproeiingskoppe. As jy die besproeiing oopmaak, dan gaan die motor outomaties aan. En dan hier aan die agterkant waar die wasgoedlyn is, hier is ook so opwas vir laundry of wat ook al jy dit wil voorgebruik. Met ligte in. Dis nou op die grensmuur, maar daar's elektriese heining ook. Maar hier is baie spasie om goed te doen. Nou ja, daar sê, dis wat ek vir julle kan wys op die stadium. En ja, ons praat vanaand oor en uit.